Liewe ouer, dis tyd dat ons leer om vir ons kinders oordeelkundig te gee. Wat bedoel ek met daardie woord? Dis 'n belangrike woord. Gee vir jou kind oordeelkundig. Al kan jy alles gee, al kan jy instop, al kan jy baie meer gee. Hoor mooi, al het jy die vermoë, gee oordeelkundig. Wat bedoel ek vandag? Soveel jong mense word groot met 'n kultuur van nog en meer en die beste en die nuutste. Hoekom? Want hulle klap hulle vingers en pappa en mamma gee en gee en gee en stop in. Dis nie oordeelkundig nie en jy doen nie jou kind 'n guns nie. Jy wil 'n kultuur van dankbaarheid by jou kind vestig en by jou kind skep. En daarom is dit so belangrik, liewe pappa, mamma, dat ons oordeelkundig sal wees wanneer ons gee. Soos ek alreeds vir jou gesê het, al kan jy meer gee, al kan jy instop. Ons moenie vir kinders leer dat hulle waarde gaan oor geld en goed en besittings nie. Hulle waarde lê in hulle karakter, hulle goddelike karakter. Kom ons gee meer daarvan vir ons kinders.